Jou daaglikse CLF inspirasie, jou keuse. Ons moet immers almal voor die regterstoel van Christus verskyn, sodat elkeen kan ontvang volgens wat hy tydens sy aardse lewe gedoen het, of dit nou goed was of kwaad. 2 Korintiërs 5 vers 10. Elke mens op aarde moet die een of ander tyd sterf. Niemand op aarde kan vir altyd leef nie. Vandag leer ons dat elke mens voor God se regterstoel sal staan om beoordeel te word oor hoe hy of sy op aarde geleef het. Die wat volgens God se wil geleef het, sal beloon word, maar die wat God se verlossing geïgnoreer het, sal vir ewig sonder God wees. Wat sal jy kies? Die goeie pad of die verkeerde een? Dis nie 'n moeilike keuse nie. Ons wil elkeen graag nadat ons gesterf het vir ewig in die hemel by God wees. Daarom moet ek en jy elke dag so aan God vashou, dat ons nie bang hoef te wees vir sy oordeel nie. Kom ons bid saam. Dierbare Here, help my om elke dag U wil op aarde te doen. Amen.